Lys Hartloop, dis van hierdie poesie Bonnar, Alko Jasper van Rensburg, Pieter Skol, dan Jeremy Ordani, Koekloppers, Katjo Kleinhout, en Balani Bodies, dan Hammer, kan uitwerk en dan ook die mense kan wen nie. Hulle het 'n wenbrood nodig om dan net die semifinale te kan verseker. Maar kom ons kyk hoe werk dit dan nou van hier af verder. En dan ja, dan nou is jy op hoogte. Wedstryd dan tot 'n einde waar die Stewel Pumas verloor het 34-45 teenoor Vrystaat. Baie geluk aan die Vrystaat Cheetahs. Ons hoop ons sal julle volgende keer hier sien en dan gaan die game dalk bietjie anders wees, 'n bietjie 'n baie taaier game, maar wat 'n mooi wedstryd tussen beide spanne. Ons sien julle dan volgende keer en net so vir oulaas. Ons kyk of ons onderhoud of twee kan kry. En dan seker tog byvoorbeeld ons gaan hierdie seisoen van die Karibeker nie 'n review doen nie. Ons gaan slegs net na die tuiswedstryde toe kom. Na 'n lang en uitgerekte okasie kan ek vir julle sê ons het toe nou nie 'n onderhoud gekry nie. Baie van die spelers was haastig om van die veld af te kom. So ons het my handtekening gevra soos dat hulle afgegaan het. So na die tyd sal ek op ons Instagram account die try post met om vir julle almal te wys.